Nou as ons kyk na die menslike koninkryk, baie van ons sê ons is Christene, maar ons lewe net vir onsself. Ons dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Ek wil vandag so ver gaan om te sê, luister mooi, as jy enige besluite maak sonder die Here, bou jy aan jou eie koninkryk. Jy moet die stem van God, die Bybel as fondament op jou lewe, op al jou besluite kan neersit. Jesus is ons rolmodel. Sy hele lewe het oor ons hemelse Vader en sy koninkryk gegaan. Jesus het absoluut niks met die wêreld te doen gehad nie. Jesus sy eie ek het glad nie 'n rol in sy besluite of in sy oorwinning aan die kruis gespeel nie. Jesus het alles gedoen, alles gepraat wat die Heilige Gees hom beveel het. Toch kon hy alles gekry of gehaat het wat sy hart begeer het. Daar's net een groter vyand, my liewe broer en suster, as die Satan hier buite, en dit is jy jouself. Die woord leer vir ons die volgende, Romeine 8:5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel jy, as jy in die wêreld is, kyk jy deur wêreldse oë na alles, maar as jy geestelik is, kyk jy deur Godse oë na alles. Dis twee verskillende aspekte, rigtings waarna jy kyk, maniere hoe jy na hierdie wêreld kan kyk. Jy moet deur Godse oë na die wêreld kan kyk. My liewe broer en suster, daagliks is ek in 'n ongelooflike groot oorlog met Satan en met my eie ek betrokke. Jy kan na vier stemme in die wêreld, in die lewe luister, na vier stemme hier buite. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, en dan kan jy natuurlik na die Heilige Gees luister. Dit is nou binne jou gees, binne jou hart. Jy wil na die stem van die Heilige Gees luister. As jou stem stil is, dan is die Bybel jou fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe te beerwe. So daar's tye wat jou stem stil is, dan is jou Bybel jou fondament, riglyn en kompas. Jy moet die Bybel ten alle tye kan gehoorsaam. Baie mense bou aan hulle eie koninkryke, hulle huise, hulle karre, hulle plase, families, geld, besighede, is hulle afgode. Ja, hulle werk hard vir alles. Ja, hulle voorsien die land van kos. Ja, hulle gee werksgeleenthede aan baie mense hier buite. Eendag is eendag, dan kan hulle kinders alles erf en 'n meer gemakliker lewe lei as ander mense rondom hulle. Dit is hoe hulle praat, dit is hoe hulle redeneer, dit is hoe hulle dink. So eintlik help hulle hulle kinders om verder aan hulle eie koninkryk, hulle eie afgode te bou. Niks in hierdie wêreld het ewigheidswaarde nie. Alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. 'n Opregte Christen is net 'n vreemdeling in hierdie wêreld. Die woord sê, weet julle nie julle ontrou is, dat vriendskap in die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Moenie die sonnige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sonnige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Gaan kyk 'n bietjie, doen jouself 'n guns, gaan kyk 'n bietjie in die boek Handelinge. Kyk in Handelinge 2 vers 45, maak 'n nota daarvan. Kyk in Handelinge 2 vers 45 en in Handelinge 4 vers 32 tot 37 hoe die eerste bekeerdes opgetree het. Gaan kyk. Hulle het hulle plase, hulle huise verkoop om die werk van die Here te befonds en te finansier. Wat doen ons? Ons veraf God alles. Ons lewe net vir onsself. Baie van ons kerke sien nie eers 'n tiende van al die seëning wat God vir jou gee nie. Baie van ons verwerp ons ouers en ons skoonouers, ons kyk nie na hulle nie. Baie van ons worry nie oor die weduwees, die armes, die ou mense en die weeskinders nie. Baie worry nie oor die werk van die Here en die verkondiging van sy egte suiwer evangelie nie. Hoe moet die kerke bestaan? Hoe moet God se geestelike leiers lewe en 'n bestaan maak as niemand hulle help of hulle ondersteun nie? Julle, ja, hoe kan ek sê, ja, hulle is vals en ja, hulle steel die geld.
Maar wie het jou as regter aangestel? Jou geld, jou offer is vervloek nog voordat dit jou sak verlaat het. So ver ek weet, kom die oordeel, straf en vergelding die Here toe. Dit kom nie jou toe nie. Dit kom nie my toe nie. Dit kom ook nie vir Satan toe nie. Jy trap nie net op God se geestelike kinders nie. Jy trap op ons geloof, jy trap op Jesus. Jy bring ons God se naam in oneer met jou dwaase uitsprake en optredes. Ek is 8 jaar in die bediening. Ons grootste vyand hier buite is onsself. Ons beskinder mekaar, ons vervloek mekaar, ons is jaloers op mekaar, ons is afgunstig op mekaar. Oral word verdeeldheid gesaai, alles die werk van Satan natuurlik. Dit het absoluut niks met God se Heilige Gees te doen nie. My liewe broer en suster, jou grootste vyand is 'n halfhartige Christen, 'n skynheilige hipokrit, iemand wat swaai en draai aan God se woord, iemand wat God se woord nie gehoorsaam nie. Met 'n ateïs weet jy waar jy staan. Met 'n satanis weet jy waar jy staan. Met 'n ander geloof weet jy waar jy staan. Maar met 'n halwe Christen weet jy nie waar jy staan nie. Jy weet nie wat om te verwag nie. Dit is hulle wat langs jou in die kerkbanke sit. Dit is hulle wat by jou kom kuier. Dit is hulle wat saam met jou aan die etenstafel sit en eet. Jy moet opreg wees soos duwe, versigtig as 'n slange. Jy moet waaksaam wees teen die aanvalle van die bose hier buite. Die Satan kan jou geestelik en vleeslik aanval. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind en te versteur. Moet dit nie toelaat nie. Die riglyn van enige vermaning sal jy in Matteus vind. Daar staan geskrywe Matteus 18 vers 15 tot 17. Ek lees dit vir julle. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. En as hy ook nie na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en as 'n tollenaar behandel. Dit is die riglyne van hoe dit lyk as 'n Christen iemand vermaan, vir alle ander Christen. Baie van ons kerke, baie van ons geestelike leiers maak foute hier buite. Maar ons is veronderstel om mekaar nader aan die Here te trek en nie noodwendig verder te verstoot nie. Jesus sou nie so opgetree nie. Baie van ons sogenaamde Christene hou daarvan om te skinder. Hulle hou daarvan om te beledig, te bespot en te lag, af te lag. Maar God weet presies wat binne julle harte aangaan. Vir elke uitspraak en optrede sal daar rekenskap geëis word. In Romeine 14 vers 1 tot 12 leer God se woord vir ons om mekaar te respekteer. Tug, teregwysing en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus. As jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Ekskuus tog. Jy moet nederig en sagmoedig wees. Jy moet soos Jesus bereid wees om voete te was. Nêrens in God se woord sal jy lees dat dit maklik sal gaan nie. Die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Wanneer is iets 'n afgod? Dit is baie maklik. Kom ons vat grond. Kom ons vat huise, plase, beleggings. Baie grondeienaars dreig met oorlog. Hulle sal mense vermoor en doodskiet wat hulle grond kom vat. My liewe broer en suster, niks op hierdie rots, niks op hierdie aarde is die prys werd om hel toe te gaan nie. Jy moet kan glo, jy moet kan glo dat dieselfde God wat alles vir jou gegee het, dieselfde God sal weet wat dit ook sal oppas en beskerm. Maak nie saak hoe warm die pot hier buite raak nie. Jy moet kan glo in dit wat jy glo. Jy moet kan glo en bid dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Hy is God en hy is 'n regverdige regter. Stel al jou geloof, al jou vertroue onvoorwaardelik op die Here, nie op jouself of op wapens of op valse leiers, politieke partye of ikone nie. Dit kan jou 'n plek en God se koninkryk kos. Hy praat nou die dag met 'n familielid oor hoe moeilik dit is om 'n Christen te wees en om die Here se werk te doen. Terwyl alles met jou goed gaan, terwyl daar genoeg geld in jou bankrekening is, terwyl daar genoeg kos en klere in jou huis is, terwyl daar mooi karre en mooi huise is, terwyl daar werk is, terwyl jou besigheid in plaas vooruitgaan en floreer, terwyl daar vrede in jou huisgesin en familie is, terwyl daar strandhuise, vakansies en bosplase is, is dit baie maklik om die Here te dien. Maar kom die noodlot
soos 'n man of 'n vrou wat rondloop of ontrou is binne die huwelik, of 'n kind wat sterf of selfmoord pleeg of 'n motorongeluk, kaping, diefstal, inbrake, siektes soos kanker, bankrotskap, hoe kan ek sê, 'n opstandige ongehoorsame rebelse kind, tronkstraf deur byvoorbeeld bedrog, moord, verkrachting, verdrukking ensovoorts op jou pad, dan is dit nie meer so maklik om die Here te dien nie. Dit is daar waar die kaf van die koning geskei word. Vra my, ek weet waarvan ek praat. In hierdie bediening van my het ek al baie in my lewe opgeoffer. Ons geloof is glad nie goedkoop nie. Daar's 'n offer om te gee. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, luister baie mooi. Matteus 19 vers 28 tot 30. Jesus antwoord hulle: Dit verseker ek julle, wanneer alles nuut gemaak word, as die seun van die mens op sy koninklike troon sit, sal ook julle wat my gevolg het op die 12 trone sit en oor die 12 stamme van Israel regeer. En luister hier mooi. En elkeen wat ter wille van my naam afgesien het van huise, broers of susters, vader of moeder of kinders of grond, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis verkry. Baie van wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, eerste. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Die Satan is uit die hemel uit gewerp. Hoekom? Want hy het hoogmoedig geraak. Hy het in opstand en hoogmoed teenoor ons hemelse Vader gehandel. Hy wil nie onder God se gesag knie buig nie. Vandag gee God vir jou 'n Bybel in jou hand, en hy sê vir jou, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nee? Jy moet God se woord onvoorwaardig, sonder enige vereistes of perke, kan gehoorsaam. Die eie ek moet totaal en al kan afsterf. Johannes die Doper het die volgende gesê: hy moet meer word en ek minder. God soek 100% heilige offer van ons, van julle, van my, soos Romeine 12 vers 1 tot 5 ons leer. As enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou man, jou vrou, jou kinderfamilie, jou geld, jou bosplase, jou strandhuise ensovoorts in. Hoor jy wat ek vandag sê? Die Satan is baie slinks, skelm, pervers en agterbaks. Hy sal jou aanval waar dit saak maak. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. 'N mens verstaan nie altyd alles wat rondom jou aangaan nie, maar tog sê die Here vir my, ons hoef nie alles te weet nie. Ons word byvoorbeeld in hierdie lewe, in hierdie wêreld ingebore, en tog moet ons lewe of ons niks met hierdie wêreld te doen het nie. Dit is nie altyd so maklik nie, dat baie invloede en baie aanvalle van die vyand af. Deur die offer wat jy gee, deur jou geloof en jou gehoorsaamheid aan God se woord, word daar slotte en kettinge in die geestesrealm oopgebreek. Jesus het sy lewe vir ons opgeoffer. Net so moet ons ook bereid wees om ons lewens vir mekaar, vir ons broers en ons susters op te offer. Dit is die hoogste prys, die hoogste eer en offer wat jy as Christen in geloof kan betaal. God bemagtig jou vir enige taak wat hy op jou hart lê. Ek vra toe vir dieselfde familielid die volgende vraag. As ons kyk na die verskillende bedienings hier buite, kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons kyk na oom Angus Baggins se bediening en dan kyk ons na my bediening. Watter een sal jy vat? Watter bediening sal vir jou die lekkerste wees? Albei van ons het presies dieselfde Heilige Gees binne ons harte ontvang. Oom Angus Baggins werk in die publiek en ek werk in die skaduwee, ek werk agter die skerms by die hekke van die hel. My direkte teenstander is Satan en al sy bose magte. Jy sien my liewe broer en suster, as ons kyk na oom Angus Baggins se bediening, ek dink as enige Christen die geleentheid en die kans het om 'n voorreg te hê om te kan kies wat wil hy doen, dan is dit nou die regte stap in die regte rigting om in te beweeg. Want as ons kyk na oom Angus Baggins, hy geniet 100%, hy het regtig die roem van Christenskap. Oral waar hy kom of hy oor see beweeg, is daar mense wat hom in hulle huise ontvang. Hy kry soveel finansiële ondersteuning en hulp, en hy sit met produksiespanne en hy sit met baie seën oor sy gesinne en sy kinders en families en kleinkinders, selfs oor sy grond, sy plaas, sy besigheid.
En die lekkerste van alles, hy is in die publiek en hy kry die voorreg om dit wat hy lief is voor uit te leef en dit af te smeer aan die mense direk voor hom en die wat ook al geraak word deur televisieprogramme en episodes waarin hy die boodskap bring. Ek het soveel liefde en respek vir hom. Ek het soveel respek hoe kan ek sê, deernis vir hom, en ek bid baie vir hom en vir sy familie en vir sy produksiespanne, en hy doen fantastiese werk hier buite. Maar as ons dit omdraai en ons kyk vandag na my type bediening, dan wil ek vir jou sê, ek sien nie die roem van Christenskap soos hy dit ervaar en beleef nie. Ons direkte vyand is Satan en ons werk by die hekke van die hel. Ons offer elke facet van ons lewe op, ons vryheid, finansies, ons offer so baie op en kry so baie aanslagte en messteke en verwerping en alles wat daarmee gepaard gaan in die diepte geestelike pad wat ons saam met die Here stap. En hoekom? Want hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. En soos ek gesê het, ons werk by die hekke van die hel. Ja, ons sien hoe God demone uit mense uitdryf. Ja, ons sien hoe God kankers genees. Ja, die Here breek sy woord en suiwerheid en heiligheid oop, en hy gebruik ons ook om dit op die tafel te sit. Maar vir alles is daar 'n prys om te betaal. En ek kan vandag vir jou sê, die opofferings wat gepaard gaan in my bediening byvoorbeeld, my liewe broer sister, dit is nie 'n werk wat enige mens wil doen nie. Dat ek vandag vir jou sê, jy gaan vir 8 jaar lang verniet werk, jy gaan nie salarisse kry nie, gaan baie mense nie my werk wil doen nie. Dat ek vandag vir jou sê, my opoffering van Christenskap is om geestelik deur van die grootste beproewings en verdrukking te gaan, gehaat te word deur familie en vriende en selfs beproewings en verdrukking deur te werk as dit by jou eie gesin kom, wat die woord sê, Jesus het nie die vrede gebring, maar die swaard, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, man se eie huismense sal sy vyande wees. My liewe broer en suster, as daai goed in die Bybel staan, as dit die waarheid, en dit is absoluut waarheid, ek het al aanvalle ervaar en beleef, van my pa, van my ma, van my suster, van my broer, van my kinders, van my vrou, van my diere, van vriende en vriendinne, van kennisse, van valse broers en susters. Ek kan boeke en boeke skryf van wat ek ervaar en beleef het, die geestelike aspek van ons geloof. En dit is ook om hierdie is, 'n baie ondankbare werk, veral as jy by die hekke van die hel werk. Alles gaan oor opoffering. Satan kan jou aanval op seksuele gebied, hy kan jou aanval in jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou familie, jou vriende. Ons mense verstaan het nie, ons mense drink melk in ons geloof, ons eet die vleis nie, en glo my, in 8 jaar het ek baie geval en opgestaan om die kennis en die wyse te hê wat ek vandag na die tafel toe bring. Jy sien my liewe broer en suster, terwyl alles met jou goed gaan, is dit maklik om die Here te dien, maar wanneer jy deur al die moeilike beproewings en verdrukking gaan, dan begin jy besef, dan begin Satan 'n realiteit in jou lewe word, en ook die Heilige Gees nie 'n fout maak nie, maar hy besef en weet, dat alles hier wat jy voor jou sien, is nie tydelik, dit is nie vir ewig, ons is net vreemdeling in hierdie bose wêreld, en ons moet ons lamp vol maak, die lig laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite.